Goeiemorgen, ja, mijn naam is Roelof Leroux. Ik is eigenlijk van meer van die Delmas, Oogies, die area. Witbank sluit ook mijn area in, maar ons is nu vandaag hier zo bij Dewelde Water, dat is nu nader aan Bethel. Maar ons gaan so bietjie kyk naar die proeven later. Ons gaan so bietjie gesels oor die digitale agronomische proeven in hierdie streek. My presentation vandaag gaan eindelijk meer oor dieselfde onderwerp, maar meer naar die QJ4 area toe, wat Puna Maria se ou area is. Ons gaan nou nog een area bestuurder daar aanstel, maar tans is hy pos vakant. Dit gaan meestal wees naar die Delmas Standerton Leandra area wat ons gaan kyk. So, ons gaan wegspring. Ek moet dalk net een verskoning maak, ons is baie winderig vandag hierso. So hierso gaan dalk so 'n bietjie steernis wees, maar ons gaan die beste van die saak maak. So, ek gaan vir julle so 'n bietjie vertel, ons is nou al so 4-5 jaar bezig in hierdie proces van presisie boerdery van pioneerse kant af, en dis 'n diens wat ons tans met vertroue kan uitrol. Ons het seker maar soos baie nuwe goed het ons 'n paar foute gemaak langs die pad, maar tans het ons 'n produk wat ons met vertroue aan die boere kan bekendstel, en ons vra tans nie enige fooie of daarvoor nie. So op hierdie stadium dink ons kan die boer geld spaar, want daar's twee maniere van plant. Jy weet, jy kan basies sê, agent sê vir jou, jy plant 50.000 pitte op hierdie land van hierdie kultivar, en jy gaan voort en jy hoop vir die beste opbrengs. Die meer wetenskaplike manier, wat ons glo meer in lyn is met nuwe tegnologie en goeders, is om variërend te plant. Maar Raas, jy moet ook weet hoe plant mens variërend en pioneer het grondpotensiale gaan uitwerk. Ons het gekyk na boere se reënval, waterhou vermoë van die grond, en ons het 'n wiskundige formule daar gestel om boere te help om grondpotensiaal dan nou te bepaal, en met hierdie digitale agronomiese proewe wat ons plant het, ons dan nou uitgekom op watter cultivars moet ons op watter gronde, watter dieptes, watter kleipersentasies plant teen watter stande om die beste opbrengs elke jaar te kry. So dis wat ons basies die laaste 5 jaar gedoen het, en elke jaar kom 'n nuwe cultivar, so elke jaar plant ons weer die proewe om nuwe inligting te kry, want soos mense verskil mielies ook. Sekere mielies doen net op sekere stande, op sekere lokaliteite beter as ander, en is net beter aangepas. So dis hoekom ons maar voortdurend hierdie proewe sal plant. Om terug te kom na die preskripsiediens, soos ek gesê het, ons kyk na grondpotensiale, ons kyk na waterhou vermoë, ons kyk na gronddiepte. Al daai eienskappe speel 'n rol hoe ons kultivars plaas, maar as jy nie al daai goed het in terme van grondkaarte op jou lande nie, dan kan ons ook gaan kyk na historiese stroper data, soos wat meeste ander produkte wat preskripsies uitrol gebruik. Ons kan dit ook doen, en dis verseker ook 'n goeie manier. Ons by Pioneer glo net die manier wat ons ontwikkel het en gebruik is dalk 'n raps beter. Dis kommas op hierdie stadium, alles wat 'n verbetering in landbou teweegbring is kommas. Dis nie groot skuiwe nie, maar oor 'n klompie hektare maak dit tog 'n verskil. So ek gaan dan sommer vir julle net bietjie wys van twee voorbeelde. Ek gaan Oogies gebruik as 'n voorbeeld van hoe ons die proef beplan, hoe ons kom by ons antwoord, en dan gaan ek in die tweede voorbeeld vir julle in praktyk wys die preskripsiediens wat ons wel gebruik. Jy weet, hoe werk dit en hoekom het ons vertroue daarin? So as ons kyk na Oogies, eerstens vat ons 'n grondmonsters, ons gebruik maar ander maatskappye wat dit vir ons doen, en ons bepaal die grondsoorte, die gronddiepte, die kleipersentasies. As ons dit het, dan kan ons 'n preskripsiediens eintlik ontwikkel vir die boer. Daarna moet hy net vir ons stroperkaarte kan voorsien, digitale stroperkaarte. As ons dit dan het, dan kan ons die grondsoorte wat ons het, kleikaarte wat ons het, kan ons leier op die stroperkaarte, en dan kan ons zones gaan uithaal hoe cultivars presteer het op sekere zones, hoe die stande presteer het in dieselfde zones. En as jy daai inligting het, dan kom jy by wat ons altyd oor gewonder het. Jy weet, is daar rede om te glo
laat een sekere cultivar dalk beter presteer as 'n ander cultivar op een sekere grond, is daar rede om te glo dat een sekere cultivar op een sekere stand beter as 'n ander cultivar op dieselfde stand presteer. So dit kan ons nou mooi gaan uithaal en al die onsekerheid is uit die weg en die inligting wat ons daar kry, gebruik ons dan om te sê hierdie cultivars is meer aangepas op hierdie stande in sekere areas. So in die oogies voorbeeld het ons nou wel gekyk na 2432 op 60,000 stand was hy net beter as die ander cultivars gewees. So as jy nou een cultivar vir oogies Witbank omgewing moet uithaal, was het 2432 60,000 stand. Dit het by meeste van die ander cultivars eintlik geklop. Die cultivar wat nou so 'n bietjie nieter in die mark is 1513 het op 70,000 stand sy ding begin doen, so 10,000 stand meer as die 2432. En dit klink nou baie hoë stande, dis Droland wat ek hiervan praat, maar oor 3-4 jaar wat ons die proewe plan het dit konstant baie beter presteer as die 50,000 wat al eintlik klaar hoog is vir daai area. So ek dink ons moet ook nie net vaskyk en dis die manier ons dit altyd doen nie, want 50,000, 52,000 is wat baie boere in daai area plant en by vassteek en daar's ouens wat nog selfs minder as dit plant, maar die proewe wys vir ons 60,000-70,000 is eintlik waar jou opbrengs lê. Jy gaan ook goeie opbrengs hê op 50,000, maar dis net soveel beter op 60 en 70. So by Ogies 2432 op 60,000 was die cultivar en dis vir al vir klei persentasies onder 20%. Waar as die klei persentasies hier na 30% toe gaan, bietjie hoër kleie, dan kan jy byna daai cultivars eintlik na 70,000 toe steek. Jy gaan nie 'n fout maak daarmee nie. Ons het hierdie proewe in gemiddelde jare en bogemiddelde jare. Ons het nog nie regtig onder gemiddelde jare gehad nie. Dis baie goeie gronde daai. Maar die hoër stande het deurgaans gewys dat dit die beste stande is. So kom ons gaan kyk nou 'n bietjie in praktyk as ons hierdie ding toepas en ons het dit by 'n kliënt van ons in Standerton gedoen. En die skyfie wat ek nou vir julle gaan wys is hoe die formule wat ons gebruik om grondpotensiale uit te werk en daar weet uiteindelik dan nou die cultivars te plaas, hoe het dit vergelyk met die werklike opbrengs? So die beeld aan die linkerkant sal julle sien is die werklike opbrengs wat ons van die stroper af gekry het. En die twee areas wat ek sommer daar vir julle net uitgelig het, kom ons kyk eers na die rooi areaatjie teenoor die potensiaal. Moenie so seer kyk na die presiese syfers, daai is nou ton per hektaar, maar ek wil net vir julle wys daai is alles hoë potensiaal gronde. So die potensiaalkaart het baie naby ooreengestem aan die werklike kaart en selfs in die laer potensiaal het daai pers gedeeltes wat ek vir julle uitwys, het was die model eintlik ook baie naby aan wat werklik gestroop was. So dit wys net vir jou ek het vertroue in my model, want die tonnemaat is nie tot die komma presies reg hier, maar hy stem ooreen met wat die stroper gesê het. En onthou die potensiaal sê ons eintlik met planttyd wat dit is en reënval gebeur en alles wat gebeur in die seisoen bepaal die werklike opbrengs. So ek is baie baie happy dat dit daai zones daarom so uitlig en vir jou wys. Onthou ons gaan nou op die ouend die cultivars plaas op verskillende stande na aanleiding van hierdie data. So as dit so goed korreleer, dan kan ek my data glo en dan kan ek die cultivar teen die regte stand plaas. As jy dan nou gaan kyk na, dis eintlik hoe ons finale produk lyk, wat ons nou vir die boer vir 'n land gee. Daar sies jy nou sien stande van 50, 60, 55,000 en dit korreleer nou maar met medium potensiaal, medium hoë potensiale en elke cultivar het ons dan nou ander stande vir daai spesifieke cultivar daar gestel. So om net vir julle te wys in die tabel, in die Mpumalanga area wat ons nou maar is, het ons en hierdie goed is nie vas nie, dis wat ons nou vasgestel het, het ons so 5 klasse wat ons cultivars indeel. So en dit varieer van laag wat onder 6 ton is, medium laag tussen 6 en 8 ton, medium 8 tot 10 ton, medium hoog 10 tot 12 en dan nou verby 12 ton sal ons as 'n hoë klas. So ons het daai 5 klasse wat ons potensiale indeel en
vat dan nou een voorbeeld soos 1788. Dis een van ons nieter cultivars, maar daar is die 5 klasse dan van laag naar hoog. En dis typisch die stande van 45 tot bij 65, wat ons dan die cultivar gaan varieer na aanleiding van die potentiaal wat dan nou op die kaart verskyn. So daar kan julle nou die potentiaal klasse sien vir die selle lokaliteit. En as jy dan nou een planter het wat hierdie prescriptie kan volg, dan laai jy hem op en hy gaan hom plant vir jou. En soos wat hy van een zone na volgende gaan, gaat hy net die plantestand varieer. Hier so het ek net veel een voorbeeld van die proef by standaardton. Hierdie prentjie aan die linkerkant, sê jy nou sien, het ons 3 controles, controle 1, controle 2, controle 3. Dit is net een flat rate, so as ek reg onthou, dit was 50.000. Dan was al die pioneer prescriptie, het ons ook 3 keer herhaal. En dan het ons die boerse prescriptie, hy is ook al vertrouwd met prescripties en hy doen ook al vir meer as 10 jaar sy eie prescripties. So dit is allemaal net een proef. Die boerse prescriptie, pioneerse prescriptie, na aanleiding van die grondpotentiale. Die boerse prescriptie was na aanleiding van sy historische data oor die tyd wat hy dit al doen. En dan net die flat rate om te gaan sien, weet, was die prescripties beter as die flat rate? Teenoor een boer wat bijvoorbeeld nie so planter het, die net een stand recht deur plant. So daar kan julle dan nou sien, hoe lyk die inligting, so ons het 3 herhalings gehad. Jy kan self deur het gaan, maar kom ons vat sommer net die laaste ene op van die herhalings, wen sekere behandeling op die volgende ene, kom hy dalk 2de of 3de, maar opgemiddeld was die boerse prescriptie 11.54 ton, pioneerse prescriptie 11.85 ton, en die controle wat die flat rate recht dier die bank was 11.33, so ja, so dis graag wat ons sal wil sien. Die boer is ook op die rechte pad, ons is ook op die rechte pad, en het was een goeie jaar, so dis hoekom die controle ook nog steeds goed gedoen het, maar daar is een verskil, so dis die klein kommas of klein trappies wat ek gesê het, dis nie groot nie, maar oor afhangend van hoeveel hektare jy dit doen, gaan hierdie type technologie omself definitief kan afbetaal oor tyd. Ja, daar is net die laaste skyfie dan nou, is net op som onderwijs hoe die cultivars nou, as ons dit nou klaar gedoen het, hoe ontleed dit? Jy weet, kyk op 10 tot 15% kleie, was 1788, so ek sê die nieuwe baster, op 65 weer, in standaardton is 65 een baie hoë stand, maar was hy noemenswaardig beter gewees, as die cultivar wat tweede was, wat op 50.000, 2432 en 237 op 50.000, so op bykie sanderiger gronde, lyk het vir my, 1788, as ons sê 10 tot 15% is sanderig, want die volgende klas wat ons gehad het, en die selle perceel was 15 tot 20%, so bykie meer na die kleier kant toe, maar daar het 1788 ook op 65 bo uitgekom, so jy kan eindelijk so half uit hierdie stel sê, jy weet, hy is wel vir allrounder, jy kan hom op 65 hou, ongeacht of het sanderig geraak of meer kleierig geraak. Maar daar kan jy sien, interessant, die ander 2 cultivars op hoër kleie, kan jy maar die stand begin afbring, na 45 toe. Daar begin hulle presteer. So dis een stapie verder as die ouwe manier van gesamentlike proewe plant en die cultivar wat bo uitkom, wen die proef, en dis die cultivar wat ek aan die boer voorskryf. Hierdie is bykie meer wetenskaplik, en ek dink ons is op die rechte pad, en ek dink daar is al hoe meer boere wat toetree in die mark met hierdie technologie, en pioneer is reg om hierdie ouwens te diens, en ek dink ons is ook reg om ons cultivars beter te plaas, laat ons die beste opbrengs vir die boer elke jaar realiseer. So ja, baie dankie, waardeer. Ek wil ook net vir julle hier so een voorbeeld wees van in hierdie land, kom ons maak het sommer gauw op. Hierdie is 2432, is Roundup cultivar. Nou hierdie was in een prescriptie, ons kan ook net nou in die land ook gaan kyk. Hierdie was op 60.000 gewees en hierdie was die baan recht langsom gewees op een flat rate. Nou daai een weet ek was op 55.000. 60.000, hierdie is op 50.000 gewees, recht langsom, as een flat rate. So,
ja, ek bedoel, dit is baie klein verskil wat jy kan sê, ons kan nou die rye gaan tel hierso, maar jy kan sien, daar is, is een verskil wat jy die hoorstand op my linkerkant hierso, lyk toch of hy een raps kleiner is as die laarstand hierso. En jy gaan altyd eindelijk hierdie variasie hê in die land, soos wat jou stand varieer van een laarstand, gaan dalk een bietjie groter kop hê, maar een laarstand hoef ook nie noodwendig een groter kop te hê nie, want nou een laarstand is dalk in een laar potentiaal area, so hy gaan dalk, soos in hierdie geval, nie een groot verskil hê nie, want hierdie was dalk in een laar, ek is nie precies seker nie, was dalk in een laar potentiaal area, en hierin in een hoër potentiaal area. Maar as jy jou prescriptie recht doen, gaan hierdie koppe eindelijk, as die stande in elk geval recht was, gaan hulle eindelijk, is hulle veronderstel om baie nabij in die selle grootte te wees. So ja, baie dankie, waardeer.